Vriende, welkom by hierdie week se Woensdag Waarheid. Die tema is vingers wat stadig is om te tik. En natuurlik het dit te doen met sosiale media en hoe kan ek en jy as Christene beter hierdie platform gebruik? Daar word geraam dat Januarie 2020 was 'n kwart van 'n Namibiese populasie op Facebook geweest. In Suid-Afrika, ehm ehm Januarie 2020, 22,9 miljoen Facebook-gebruikers. Wêreldwyd, die begin van hierdie jaar 2,9 miljard Facebook-gebruikers. Niemand ag daar 7,8 miljard mense op die aarde. Dis ongelooflik hoeveel mense op Facebook is en op sosiale media is en in hierdie internet, hierdie sosiale media trend is maar nog jonk, so dis opwaarts besig om konstant te groei. Nou weet jy wat is ook besig om meer te word op sosiale media. Die aantal gebruikers wat reg woedend is, wat aggressief is, wat vingers het wat vinnig is om te tik sonder dat hulle wys is oor wat hulle deel en wat hulle tik. Vriende, hierdie probleem is iets waar ons moet dink as Christen en ongelukkig is baie van hierdie woedende Facebook gebruikers of sosiale media gebruikers ook Christene en ek glo jy ken iemand wat al in groot moeilikheid beland het oor hulle te vinnig getik het of dalk het dit al met jouself gebeur wat jy te vinnig tik en dalk was dit nie groot moeilikheid nie maar dit was 'n groot vernederende situasie wat jy moes hanteer. Ek onthou so 'n klomp jare terug het ek so 'n situasie gehad waar op my feed het hierdie foto opgekom van iemand wat 'n spesifieke soort vis geskiet het. En ek weet jy mag nie hierdie vis skiet nie vir al nie en hierdie seisoen nie. Hy is op rooi lys gewees en hier's wat ek nie geweet het nie. So ek tik vinnig voorof vir jou sê wat ek nie geweet het nie. Ek tik vinnig met my vinnige vingers. Ek kan nie glo mense doen nog sulke goed. Ek kan nie eens onthou wat ek presies gesê het nie, maar dit was in daai lyn gewees. Hier's die feite wat ek nie geweet het nie. Hierdie vis het 'n subspesie. Daar's 'n ander vis wat amper net soos hy lyk. Like. En jy mag hom enige tyd van die jaar skiet. Vriende, natuurlik was dit 'n vernederende situasie. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, ek dink aan hierdie vers Jakobus 1:19 en die beginsels wat ons daaruit kan kry van Jesus se broer wat met ons praat en hier's wat hy sê. Hy praat met gelowiges, met Christene. Hy sê: "Wees vinnig om te luister, stadig om te praat en nie te gou om kwaad te word nie." Vriende, hoe van hoeveel vernederende situasies sal hierdie waarhede ons nie red nie. Ek dink as Jakobus Vandag vir ons moes skryf sou hy dalk gesê het: Wees vinnig om te luister, probeer verstaan eers en wees stadig om te tik. As Paulus dalk moes sê, moes sou hy dalk gesê het: Waarvan die die hart van vol is, sal die vingers van oorloop. Jy sal dit sien op jou feed. Nou vriende, hoe kan ek en jy as Christene wys wees oor dit wat ons deel? Want hier's die ding. Kolossense praat van wees wys hoe jy te werk gaan met die aan die buitekant, gebruik elke geleentheid. Ek dink dit is Kolossense 4:5. Nou hoe kan ek en jy wys wees, wees en elke geleentheid wys gebruik? Ons moet dink voor ons net comment. Ons moet dink voor ons net share, ons moet dink voor ons net post. En hier's 'n akroniem wat ek steel by Nikki Gamble wat ek leen eerder by hom. Um, En dit het my regtig help om stadiger te wees om te tik, om net wys te wees, net te dink voor ek net share. Die akroniem is THINK, T H I N K. So hier is die akroniem. Die T is it true? Is dit wat ek nou wil sê? Waar. Nommer 1. As dit nie waar is nie, moet dit nie deel nie en moet dit nie stik nie. Nommer 2, die H. Is it helpful? Dit kan waar wees maar die platform waarop ek dit sê en die manier waarop ek dit sê kan nie helpvaardig wees nie dit kan meer afbreek maak as dit saak help. Nommer 3 is 'n E. Is it inspiring? Dit wat ek nou wil sê, help dit die kursus is ek besig om op te bou of af te breek. Ja sekerlik moet dit inspireer soos die Jesus gedoen het op aarde waar hy meer gebou het, meer restaurasie gebring het, is net afgebreek het. Nommer Af feed in is it necessary. En hierdie is my groot een. Oorweeg die implikasies van as ek hierdie op hierdie manier gaan deel, wat is die implikasies? Is dit nodig? As ek dit nie sou deel nie, as ek nie sou komment nie, wat is die implikasies en begin dit opweeg teenoor mekaar. Nommer 5, die k, is it kind? Is ek besig om hierdie waarheid op die regte manier te deel? is ek besig om dit wat ek sê gesout en liefde te sê. Want dit sekerlik sal dit ons help om wys te komment en wys te wees op sosiale media, want hier wat ons moet onthou, ons moet elke geleentheid gebruik om mense na Christus toe te wys en nie weg te wys nie. So mag ek en jy mense wees wat vingers het wat stadig is om te tik. Wat wat mense is wat vinnig is om te probeer verstaan maar ook mense wat nie skrik vir waarheid nie, waarheid op die regte manier op die regte plek in liefde te deel. Baie dankie vir jou tyd en ek weet hierdie sal jou help vandag.